Goeiedag en baie welkom by vandag se hemelfaartsdiens. Dis vir ons 'n spesiale geleentheid wat ons vandag op 'n spesiale manier ook met jou wil deel. So kom ons begin hierdie geleentheid met 'n gebed. Here, dankie dat U U koninklikheid, U goddelikheid kom bevestig het deur op te vaar na die hemel en aan die regterhand te sit van die Vader. En Jesus, dankie dat ons vandag ook kan weet U is betroubaar ons kan op die reken. Here dankie dat u die skrif gegee die woord om in ons harte te kom leef. Here en mag u ook nou soos wat ons deur u skrif gaan werk. Here en kan gesels daaroor. Mag u ook nou 'n verskil in ons harte en ons lewens kom maak. Here ons het uitdagende tye en ons wil anders en nie dink en jare ons gevoelens so maklik dit wat ons aftrek onder toe. En jare u disippels het vir ons kom leer en kom wys hoe om te lewe. Here en dan is daar al die skrywers in die Nuwe Testament veral Paulus wat ook vir ons klomp raad kom gee van hoe ons kan leef met die wete dat u 'n God is wat ons kan aanbid en dat u 'n God is wat die moeite werd is om te aanbid. So vandag wil ons u eer as die Vader, die Seun en die Heilige Gees wat dit vir ons moontlik maak om in verhouding met U te kan staan. Wil U ook nou in ons harte die verandering kom doen wat nodig is. Amen. So vandag vier ons Hemelvaart. Nou dit is tipies 40 dae na die opstanding van Jesus wat die Hemelvaart plaasgevind het op 'n donderdag. En dis hoekom ons dit op 'n donderdag ook vier. Hé nou, die hele idee en die konsep daar rondom, dink ek was vir die disippels 'n maklike begrip gewees want hulle was daar op die Olyfberg toe die hemelvaart plaasgevind het en Jesus in 'n wolk opgeneem is in die hemel. Maar vir ons duisende jare later is dit bietjie moeiliker om daai begrip te konseptualiseer, om te kan verstaan wat die hemelvaart eintlik vir ons beteken. En dit lees ons in Markus en Lukas en dan ook in Handelinge waar daar getuig word en vertel word van die hemelvaart. Nou in Handelinge 1 vers 1 tot 11 wat ons nou gaan lees ook word die brief gerig aan Theofilus. Nou dis dieselfde met die Lukas Evangelie wat ook aan Theofilus gerig word. Nou wie is die Theofilus? En ek het vir myself gaan vra en bietjie gaan uitvind en agtergekomme, hy was 'n hoë geplaaste geweest, 'n vername man geweest. Hy was nie 'n Jood geweest nie. Maar wat ons kan aflei ook, is dat dit 'n man was wat 'n sekere interest, interest gehad het. Verskoon die Engels. In die werkinge van Jesus, dit wat hy gedoen het, dit wat hy gehoor het. Hier is Jesus, die een wat wonderwerke verrig. Het wat se disipels saam met hom beweeg het en dit gesien het en vertuigs is daarvan wat opgestaan het uit die dood uit nadat hy gekruisig is en opgevaar het na die hemel. Theophilus het 'n honger na hierdie feite, hy het 'n honger want hy wil weet, wat is hierdie geloof? Wie is hierdie Jesus? En dis waar Paulus en Lukas en in 'n bietjie meer kom agtergrond gee om vir Theofilus daai sekerheid te kom gee dat wat ook al gebeur, hierdie feite waar is en egges want hulle was daar. Die disippels was daar. Hulle het dit hulle getuig daarvan hulle het dit gesien gebeur. Nou in 1 Handelinge 1 vers 1 tot 11 staan daarso: Die eerste boek Theofilus het ek geskrywe oor alles wat Jesus gedoen het en geleer het. Van die begin af tot op die dag van sy hemelvaart. Voordat hy in die hemel opgeneem is, het hy deur die Heilige Gees bevele gegee aan die manne wat hy as apostels uitgekies het. Na sy dood het hy aan hulle met baie onbetwisbare bewyse ook getoon dat hy lewe. In die loop van 40 dae het hy by verskeie geleenthede aan hulle verskyn en met hulle oor die dinge van die koninkryk van God gepraat. Terwyl hy 'n keer saam met hulle aan tafel was, het hy hulle beveel: Moenie van Jeruselem af weggaan nie, maar bly wag op die gawe wat die Vader beloof het, soos julle van my gehoor het. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. Toe hulle 'n keer weer bymekaar was, het hulle vir Jesus gevra: Here, Is dit nou die tyd dat u die koninkryk vir Israel weer gaan oprig? Hy het hulle geantwoord: Dit is nie vir julle om die tyd en omstandigheid te weet wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. Nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien. En 'n wolk het hom weggeneem sodat hulle hom nie langer kon sien nie. Terwyl hy weggaan en hulle nog stip na die hemel kyk, het daar skielik twee mans in wit klere by hulle gestaan. Die sê toe vir hulle: Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom soos hulle hom na die hemel toe sien opgaan het. Hierdie gebeurde het op die Olyfberg gebeur waar Jesus se disippels gesien het hoe Jesus in 'n wolkkolom weggeneem is. Na dit het Jesus die opdrag gegee dat hulle moet teruggaan en hulle is terug na die boevertrek toe. En daar het hulle gewag op die krag van die Here. Marcus vertel die weergawe van van die hemelfaart om te om te sê Jesus het opgevaar en sit aan die regterrand van God. Die autoriteit wat aan Jesus gegee is wat self God is. Lukas kom verduidelik dit kom verduidelik dit vir ons weer op so 'n aard dat hy sê Jesus het hulle verstand kom oopmaak dat hulle kon verstaan. Nou as ek myself in die disipels se skoene moet sit Dan dink ek tot op daardie punt, dat ons weet hoe Jesus daai 40 dae met hulle spandeer het hier op aarde, het hy ook vir hulle gesê van die vrese wat hulle ervaar. En gesê hulle moenie twyfel nie, ons dink aan Tomas. Hy het vir hulle kom bevestig dat dit wat hy gesê het waar is en eg is. Dat hy uit die doodheid gaan opstaan. Hy het vir hulle gesê dat sy koninkryk nie van hierdie wêreld is nie wat is die hemelse koninkryk. As die disippels dan nou op so 'n punt was waar hulle bekommerd was, waar hulle gevrees het vir hulle lewe, die feit waar hulle gekom het om te dink maar as hulle Jesus kon kruisig, wat gaan hulle net met ons doen nie? En dan verskyn Jesus aan hulle. En hy stap vir 40 dae pad saam met hulle. Om hulle te verseker hulle kan hom vertrou. Nou in hierdie proses sou ek dink die disippels sou op daai stadium so vol gewees het van wat die Here besig is om met hulle lewe te doen. Die feit dat hulle gesien het dat Jesus in 'n wolk kolom opgeneem word, maak dat hulle met 'n boldneus kan kan teruggaan Jerusalem toe. Kan teruggaan sonder om te vrees. Nof wat het hulle gedoen toe hulle teruggegaan het want hulle moes toe nou wag. Hulle moes wag vir die Heilige Gees om te kom waaruit hulle krag sou ontvang om dan te gaan getuig oor die wêreld heen. Maar hulle het eensgesind saam gebid en bly bid. Daarna was ook 'n samekoms geweest van 120 gelowiges. So's saam met hulle mekaar se geloof opgebou want ewe skielik het hulle verstaan wat die Here bedoel het met al sy sy dinge wat hy gesê het, die wonderwerke wat hy verrig het, die leringe wat hy gegee het, dit het nou vir hulle sin gemaak. Onthou die mense van daardie tyd was onder Romeinse beheer geweest. Die Romeine het nie baie van die Jode gehou nie, hulle was belas met baie belasting. So almal het 'n politieke figuur verwag wat hulle sou kom red van die onderdrukkers. Maar soos Jesus gesê het, sy koninkryk is nie van die aarde nie, dis hemelse koninkryk. En 'n hemelse koninkryk het gemaak dat Jesus nie ons kom verlos het van onderdrukkers nie, hy het ons kom verlos van ons sonde en ons verhouding met God kom herstel. Nou ek weet nie van jou nie, maar dit maak my super opgewonde want nou kan ons ook met 'n boudness die Here die dien en kan getuig van dit wat hy in ons lewe doen. Nou om die twee nature van 'n politieke bestel teenoor 'n hemelse bestel, 'n politieke koninkryk teenoor 'n teenoor 'n hemelse koninkryk te gaan sit, is daar twee nature. En dit laat my ook dink aan die twee nature van Christus. Ek word herinner aan die feit dat hy op 'n donkie in Jerusalem aangekom het per rug van 'n donkie. Waar dit sy nederigheid gesimboliseer het, sy mensheid gesimboliseer het. En dan met die hemelvaart word sy goddelikheid gesimboliseer. Die feit dat hy kan opvaar en aan die regterrand van God kan sit. Dit maak my super opgewonde. Nou as ons die twee nature van Jesus Christus vat, Dan moet ons sê Jesus was mens gewees. En as mens het Jesus ook sekere gevoelens gehad. Ons is nou in 'n grendelstaat um, met fases wat kan verander, um, op en af. Ons is gekonfronteer met 'n klomp onsekerhede. En as ons sê maar Jesus weet nie of hy verstaan nie wat ons bedoel nie, kom Jesus se menslikheid na vore wat vir my en vir jou die versekerung kom gee hy weet presies hoe ons voel want hy was ook daar en hy's ook nou by ons maar ja Jesus het ook onsekerhede gehad Jesus het ook bekommernisse en vrese gehad Jesus het ook honger en dors geword As ons kyk na skrifgedeeltes wat die menslikheid van Christus so kom beklemtoon, dan kyk ons eerstens na Johannes 1:14. Wat sê die Woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. En dan Johannes 2:25. Hy het nie nodig gehad dat iemand hom iets van 'n mens vertel nie want hy het self geweet hoe mense is met hierdie wete maak dit my gerus om te weet die Here weet presies hoe ek voel hy ken emosies hy weet wat die emosies aan ons doen hy weet wat ons denke aan ons doen en die denke wat se gevoelens by ons opkom as gevolg van die denke wat ons het. Maar dan het Jesus ook ons verhouding kom herstel omdat hy ons sondes kom wegneem het. Hy het ons kom verlos van ons sonde, die onderdrukking van sonde. So dan moet ons ook kyk na sy goddelike natuur. In Johannes 14 vertel Jesus vir sy disippels dat hy gaan weggaan. Maar hulle moenie bekommerd wees nie. Hy gaan hulle nie as wee skinders agterlos nie. Hy stuur vir hulle die Voorspraak om by hulle te wees. Nou Johannes 14 vers 2 sê in die huis van my Vader is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, sou ek nie vir julle gesê het ek gaan hom vir julle plek gereed te maak nie. Nou dit sê tog vir my en vir jou, hy's goddelik. Hy's in die hemel. Hy's daar om vir my en vir jou plek voor te berei om saam met hom te wees met die ewige lewe in sy teenwoordigheid. nou terug te kom by die apostels en die feit dat hulle kon sien en saam met Jesus kon beweeg maak dit ek wonder dat hulle denke mos negatief gewees het op 'n stadium toe hulle bedreig gevoel het maar Christus het hulle denke kom vernuwe toe hy hulle verstand geopen het toe hulle sigbaar kon sien hoe hy in die hemel opgeneem word Lucas se weergawe van die van die hemelvaart sê ook hulle is met blydskap terug Jerusaleme toe, vol blydskap. Nou daar's net een manier hoe so iets kan gebeur, as jou lewe bedreig word en jy nog steeds met blydskap gevul kan wees. En dis iets wat Paulus vir ons in Filippense 4 ook van kom vertel waar hy sê ons moet bly wees. Nou, hy herhaal dit, hy beklemtoon dit, ons moet bly wees in die Here. En ons moet ons denke rig op dit wat goed is en reg is. Want dan kan ons ten spyte van omstandighede kan ons bly wees. Nou hoekom was die disippels bly? Want hulle het geweet hierdie is nie meer 'n ding van ons is vasgebind en onder onderdrukking nie. Ons is vry omdat Christus ons vrygemaak het en ek en jy kan deel hê daaraan. Nou hierdie briewe is gerig aan Theofilus wat ons nou mee begin het. Theofilus het ook gewonder, hy het ook getwyfel. Hy het hierdie honger gehad na wat waarheid is. Nou as ek en jy nou moet sê by wie ons onsself skaar, dan kan ek mo moet ek nou vir jou sê ek sal my eerder aan Theofilus se kant skaar want Theofilus het ook nie gesien nie wat die disippels gesien het. Deel was daarvan. ons het vra hoe sit onsekerhede ek praat met 'n klomp mense en dis self in my eie lewe ook mense is bekommerd oor hulle kinders en kleinkinders se werk finansies jy's dalk self bekommerd oor jou finansies en of jy nog werk gaan hê of jy dalk alreeds nie meer werk nie daar's dalk van julle wat sukkel met verslawings En in hierdie tydperk word jy gekonfronteer met daardie verslawings, of dit nou alkohol is of wat ook al. En dit maak dat ons waar ons in hierdie grendelstaat is, begin vra, vra en soek na antwoorde. Ons soek iemand wat vir ons kan sê dit gaan nou oukei wees. Ons soek iemand wat vir ons sê maar ek gee uitkomste. En kom ons wees eerlik. Nadat in die wêreld is daar politieke leiers wat vir ons 'n klinkklare uitkoms kan gee oor ons omstandighede nie. Die Here kan. En deso kom ek vandag vir jou wil vra. As jy ook aan die kant van Theophilus is soos ek met vrae en onsekerhede met dinge waarmee ons gekonfronteer word soek jy ook uitkoms. Want as jou antwoord ja is, dan wil ek vir jou sê jy gaan dit by die Here kry, nêrens anders nie. Daar's verskillende gelowe wat ons van weet wat ons al ken. Vir ons geen geloof soos ons Christelike geloof in Jesus Christus en waarna ons sy kinders is. Wat vir ons gee wat Christus vir ons gee nie. Dis net Christus wat ons vry kan maak. Dis net Christus wat kom bewys het deur die geskiedenis heen dat dit wat gebeur het waar en eg is en uit die getuies sy disippels gebruik om dit gaan versprei oor die wêreld die goeie nuus te gaan bring. So nous ons dinke negatief. Ons denke is wat gaan ons doen? Waar gaan ons geld vandaan kry? Waar gaan ons kos vandaan kry? Hoe gaan ek vir my gesin sorg? Of ek is eensamekes alleen, daar's niemand nie. Wat maak dit vir my die moeite word? En as jy daai soeke in jou hart het, wil ek jou vra gaan soek dit by Jesus Christus. En die hemelvaart wat ons vandag vier, is die bewys daarvan dat hy wat mens was, ook God is. En dat hy in die hemel is, maar hy het ons nie net so gelos nie, hy het sy Heilige Gees gestuur om in ons te kom bly. Ons is nie alleen nie dis 'n God wat ek wil dien. Dis 'n God wat al hierdie antwoorde wat ons onbeantwoorde vra op het en ons kry nie die antwoorde nie. Dis Christus die enigste een wat vir ons 'n uitkoms bied. Christus is die enigste een wat vir ons sê maar ek sal jou denke kom vernuwe. En as jou denke vernuwe, wat gebeur met jou gevoelens? Dit draai. Want as jy negatief dink, gaan jou gevoelens jou aftrek ondertoe. Maar as jou denke vernuwe word in Christus, dan word jou gevoel, 'n gevoel van blymoedigheid. Dit word 'n gevoel van hier's iewers 'n plek waarna toe ons kan gaan. Dis 'n persoon op wie ons kan uitreik, wat nou ons toe uitreik en vir ons lief is. Wat ons verhouding kom herstel het. Wat die lewe vir ons nie moeite werd kom maak ten spyte van omstandighede. Nou dis se goeie nuus. Dis se goeie nuus, die evangelie van Christus wat ons vandag verkondig. Romeine 12 sê presies dit. Laat God toe om julle gedagtes te kom vernuwe. En ek wil vandag vir jou vra probeer. Probeer om die Here toe te laat om jou denke nuut te kom maak. Ten spyte van jou omstandighede Want hy kom wys, hy's vol genade en vol waarheid. Ons kan hom vertrou. Ons kan op hom vertrou. En hy het dit hierdie Jood kom bewys. So 2 Korintiërs 4 vers 16 tot hoofstuk 5. Vers 9 wil ek nou met julle lees en Paulus skryf daarso van ons wat kleipotte is en ons breek maklik. Ehm um, hy sê daar in vers 8d ons word verdruk maar ons is nie neergedruk nie. Ons is ehm um, nie oor ons is oor raad verleë maar ons is nie radeloos nie. Ons word op die grond neergegooi maar nie vernietig nie. En dan kom hy hierso van vers 16 af. En dan sê hy maar die genade van God word groot steeds meer want God ontvang die eer. Hy sê om hierdie rede word ons nie moedeloos nie. Al is ons uiterlik besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Ons swaarkry in hierdie lewe is maar gering en gaan verby, maar dit loop vir ons uit op 'n heerlikheid wat alles verre weg oortref en wat ewig bly. Ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare, want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare ewig. Ons weet dat wanneer ons ons aardse woning wat maar 'n tent is afgebreek word, ons 'n vaste gebou in die hemel het. Dis 'n woning wat nie deur mense gemaak is nie, maar deur God. En dit bly ewig staan. Terwyl ons in die tentwoning leef, sug ons, want ons verlang daarna dat ons ons woning uit die hemel ons sal oordek. Ons wil nie ontkleed wees en naak voor God staan nie. Ons wat nog in die tentwoning is, sug en voel bedruk omdat ons nie van die aardse liggaam afstand wil doen nie. Ons wil die hemelse bo oor die aardse aantrek sodat wat sterflik is verteer kan word deur die lewe. Hy wat ons vir hierdie oorgang voorberei het, is God. As waarborg hiervan het hy ons sy gees gegee. Daarom is ons altyd volmoed. Ons weet dat solank as ons in die liggaam bly, ons nog nie by die Here woon nie. Want ons lewe deur geloof nie deur sien nie. Ons is volmoed en sou liever ons verblyf van die liggaam wil verlaat en by die Here gaan woon. Maar of ons hier woon of daar woon, ons het net een wens en dis om te lewe soos hy dit wil. Weer 'n bewys dat Jesus Hemel toe is hom vir ons plek voor te berei. Dis nie feilbaar soos deur mense nie. Dis onfeilbaar want dis deur God self gebou. En dan laat dit my by die wete. Kom ons verander ons denke sodat ons beter kan voel. Christus is die een wat ons help daarmee. Wat waghou oor ons hart en oor ons harte? Mag jy vandag nie dink. Mag jou gevoel vandag dit wees van blydskap. Omdat die Here 'n betroubare bron is. Hy is die bron van liefde. En ons liefde deur hom. Kies vandag vir die Here. Hy wat mens was, wat weet hoe jy voel maar God is en het vir ons 'n plek voorberei om te sê hierdie op aarde wat sigbaar is, is tydelik. Hou jou oog op dit wat ewigheidswaardig het. En nou wil ek jou ook seën met die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus. Die liefde van God ons Vader. 'n kragtige werking van die Heilige Gees is en bly by jou. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U 'n betroubare bron is. Dankie dat U deur die eeue heen moeite maak om vir ons te kom bevestig, Here, dat U betroubaar is. Dankie dat U vir ons 'n uitkoms gee by dinge wat ons voel is 'n doodloopstraat. Dankie Here dat ons kan kies omdat U ons gekies het. En as jy voel dat jy nou ook daai keuse wil maak vir die Here om jou denke te kom vernuwe, jou te kom vul met sy blydskap, sy vrede. Bid saam met my. Here kom nou en verander my denke. Kom maak my nuut. Here, ek wil u kind wees. Want Here, ek wil glo. Terwyl ek nog nie kan sien nie, wil ek glo, Here, dat U die Redder is, dat U die Verlosser is. En Here, daarom vier ons vandag U hemelvaart as 'n bewys dat U God is, as 'n teken, Here, dat U vir ons plek voorberei. Omdat U lief is vir ons, fatty ons hoog ag want ons is kinders is dankie Here dat u sê almal wat u aangeneem het die wat in u glo het u die reg gegee om u kinders te wees amen ons hoop jy het vandag geniet en mag jy vandag in die wonderlike wete van die hemelvaart van Jesus Christus weet in wie jy glo